Sekere mense is met 'n liefdadigheidsgeen gebore, 'n geen wat maak dat hulle ander mense so swaar kry raak sien en iets daaraan wil doen. Flora MacCluane is een van daai mense. Sy het 'n hart van goud wat altyd ander mense bo haarself stel. A wyse man het eendag gesê dat die doel van die lewe is om eerbaar, bruikbaar en simpatiek te wees. Om 'n verskil te maak is om werklik te lewe. Dis die filosofie waarin Flora MacCluane glo. As die enigste van 9 kinders in haar gesin wat gematrikuleer het, was Flora van jongs af al gemotiveer om 'n verskil te maak. En deur dit te doen, kon sy ook haar eie kwale genees. Baie dankie dat ons hier kan wees vandag by Auntie Flora. Maar wie is Flora? Kan Auntie Flora vir ons in een sin beskryf? Ek beskou myself as 'n mens. En ek probeer altyd na die blinkkant in die lewe kyk. En ek geniet die lewe. Ek wil die lewe geniet elke dag, ongeag wat om my aangaan. Auntie Flora is baie betrokke by die gemeenskap. Het die betrokkenheid by jong ouderdom begin? Nogal. Ons huis was huislik. Dit was almal was welkom en my ma het almal tuis laat voel. En dit is seker waar ek hy gekry het, want my ma het altyd 'n groot pot kos gehad vir almal wat kom, daar's altyd vir almal. En ek het ook hy geneiging om daar's altyd ietsie ekstra vir enige een wat kan wat honger is of wat verdwaald is en so. Auntie Flora doen al baie, vir baie jare werk met kinders en babas as 'n spesifieke liefde vir kinders. Ek het een kind, but I'm a mother of many. En ek is 'n gespesialiseerde vroedvrou, baie babas in die lewe gehelp. En toe ek aftree, toe raak ek met die gemeenskap se kinders betrokke. Nou toe sê ek vir die een vroutjie, sy sê, jy's mos al klaar met kinders. Sy sê, nee, ek het die kinders in die wêreld gebring, nou moet ek weer vir hulle maniere leer. En so het ek maar hier so 2 kinders gekom, en dan gaan roep hulle die ander, en dan kom maar weer 5, en so. Hulle is nou al amper oor die 100 kinders wat ek mee betrokke is. Flora is nou afgetree, en sy is betrokke by verskeie gemeenskapsprojekte waarvoor sy nie betaling kry nie. Sy help kinders, gee raad vir vroue met lae selfbeeld, sy is betrokke by 'n skuiling vir haweloses, en die lys hou aan. Ons het 'n program begin waar ouers wat probleem het met hulle kinders nie, ons genader het en die behoefte het ontstaan dat dan moet ons steungroep ontwikkel word. En Auntie Flora is een wat het dryf. Ek dink sy het ook daarby, het kon as 'n inskakel by die All-Star Academy, waar hulle soort van motivering, as motivering vir hierdie kinders dien. Hulle is ook die tannie in die gemeenskap, nê? Omdat hierdie kinders is in hierdie gemeenskap, so hulle is ook die tannie na wie hulle kan gaan as haar probleem is, 'n oor, 'n hand om te help. Die All-Star projek gaan oor jeug, oor die jeug. Hulle wil die jeug opbou, hulle wil 'n sterker jeug hê vir die toekoms. Ons gaan spandeer tyd met die kinders, ons gaan na ouerhuise toe en daai ouma bly jou ouma. So of jy nie meer hier skool gaan of in die projek is nie, jy het die vryheid om altyd na daai ouma toe te gaan, die ouma geskenkie te neem, tyd te gaan spandeer, iets te doen vir die ouma. So dis wat die program behels. As ek kyk na my gemeenskap en die jong mense wat van vandag, soos daar's baie elemente daar buite, hulle leer vir jou om nie in hy trap te val nie. En hulle motiveer vir ons en hulle beïnvloed ons en hulle inspire ons en daar is hoekom ek so baie van hulle. In 1975 het sy met opleiding by Tygerberg Hospitaal begin waar sy later vroedvrou was en gefokus het op neonatologie. Sy is ook die voorsitter van die Tygerberg Hospitaal se vrywillige hulpdiens. Omdat Flora baie trauma in haar lewe reeds beleef het, voel ek vind sy aansluiting by die werk wat sy doen. En dan die feit dat sy gespesialiseer het in verloskunde en sy ken dus die moeds en moenies van die hospitaal, dit maak vir haar 'n uitstekende voorsitter. Vir naam vir 'n organisasie wat vrywilligers het wat in die hospitaal werk. Deur ander mense te help het redelik genesing in Auntie Flora se eie lewe meegebring. Kan Auntie Flora vir ons vertel van die tawwetye in jou lewe? Ja, daar was so baie tawwetye, maar wat vir my uitstaan was toe ek baie siek geword het as gevolg van kwaad en verbittering in my lewe, want ek het 'n moeilike huweliksjare gehad. Dit was gesinsgeweld geweest en dan
die twee groot siektes wat ek in my liggaam gehad het, dat die dokters gediagnoseer het met longsarkoidose en hulle het my gediagnoseer met Crohn's disease. En sedert ek uitgereik het met die vrywillige hulp, het ek so gesond geraak dat ek nie eens meer medikasies gebruik nie. En ek het 20 tablette op 'n dag gebruik om aan die lewe te bly. En ek het op niks vandag nie. So verskil die flora van paar jaar gelede met die flora van nou? Jimmelsbreed, ek het foto's gehad van my wat ek opgeskeer het. Ek kon nie glo dit is ek nie. In mekaar, depres, niks lus vir die lewe nie. Nou wil ek net alle avonture aanpak. Wat is Antiflora se wens vir Antiflora se gemeenskap? My wens vir die gemeenskap is dat hulle sal besef, jy hoef nie in jou omstandighede te krepeer nie. Staan op en help jou neighbor. Jy hoef nie Kaapstad toe te gaan en net nie by jou. Daar in jou hoekie kan jou liggie skyn. En dan sal jy sommer beter raak. Deur ander mense te help, rap dit af en dan raak jy ook sommer beter. Hoe meer jy gee, hoe meer sal jy ontvang. En Flora MacCloon weet dit die beste. Haar lewe is 'n voorbeeld wat mens kan volg.